Hello Amal, welcome by my YouTube channel. Very funny. Right. Ek gaan die lof van die Here verkondig. Ons begin hier in die begin by die storie van Kain en Abel. Die afstammelinge van Kain, Set. En die mens het sy vrou Eva beken en sy het swanger geword en Kain gebaar en gesê: "Ek het 'n man verkry met die hulp van die Here." Daarna het sy ook sy broer Abel gebaar en Abel het 'n skaapherder geword en Kain 'n landbouer. En na verloop van tyd het Kain van die vrugte van die land aan die Here 'n offer gebring. En Abel het ook van die eersgeborenes van die kleinvee gebring, naamlik van hulle vet. En die Here het Abel en sy offer genadig aangesien, maar Kain en sy offer nie aangesien nie. Toe word Kain baie kwaad en hy het sy hoof laat hang. En die Here sê vir Kain: "Waarom is jy kwaad en waarom laat jy jou hoof hang? Is daar nie verheffing as jy goed doen nie? En as jy nie goed doen nie, die sonde lê en loer voor die deur en sy begeerte is na jou, maar jy moet daaroor heers." En Kain het met sy broer Abel gepraat en toe hulle in die veld was, het Kain teen sy broer Abel opgestaan en hom doodgeslaan. Toe sê die Here vir Kain: "Waar is jou broer Abel?" En hy antwoord: "Ek weet nie, is ek my broer se wagter?" En hy sê: "Wat het jy gedoen? Die stem van die bloed van jou broer roep na my van die aarde af. Daarom sal jy vervloek wees, ver van die grond wat sy mond oopgemaak het om die bloed van jou broer uit jou hand te ontvang. As jy die grond bewerk, sal dit sy vermoë aan jou nie meer gee nie. 'n Swerwer en vlugteling sal jy wees op die aarde." Daarop sê Kain vir die Here: "My skuld is te groot om dit te dra. Kyk, u verdryf my nou uit die land uit en ek moet my verberg vir u aangesig. 'n Swerwer, 'n vlugteling en vlugteling sal ek op die aarde wees, en elkeen wat my kry sal my doodslaan." Maar die Here sê vir hom: "Daarom as enige een vir Kain doodslaan, sal dit sewenvoudig gewreek word." En die Here het 'n teken gegee aan Kain, sodat enige een wat hom kry, hom nie sou doodslaan nie. Toe gaan Kain weg van die aangesig van die Here en hy het gewoon in die land Nood, aan die ooste kant van Eden. En Kain het sy vrou beken en sy het swanger geword en Henog gebaar. Daarna bou hy 'n stad en noem die stad na die naam van sy seun Henog. En vir Henog is Irad gebore en Irad was die vader van Mehujael en Mehujael was die vader van Metushael en Metushael die vader van Lamech.